wil U ons elkeen wysheid en insig gee, en bovenal dat ons Jesus beter sal leer ken. Ons vra dit nie omdat ons iets verdien nie, maar in Jesus naam. Amen. So, ek dink ek was die regte ou om oor vandagse les te praat nie, nee. Waaroor gaan vandagse les? Ek het gedink het gaan oor die derde engel boodskap, is het reg? Nee. Kom ons lees bykie derde in Openbaring 14 daarso. Openbaring 14 vers 12, denk ek. Dit is deel van die derde engel boodskap. En jy moet met bykie geduld hê, dan soos daar uitkom. Ek sien Dennis lag, toe ons nou praat van Openbaring 14 vers 12. Hier kom die wat? Die leidsaamheid, die geduld van die heiliges te pas. Die heiliges is Godse volk, sy oorblijfsel volk in die tyd van die einde. Nee. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. So, hierdie geduld is die eigenskap, sê hy, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Die geduld, daar is die kracht ook terug, sien, julle moet een bykie geduld. So, die geduld is een speciale eigenskap wat hier so te pas kom, nee, want hy sê, dit is een specifieke een wat anders is as die ander wat hier so nodig is. Dit gaan saam met twee dinge, hulle is wat die geloof in Jesus bewaar en die gebooie van God bewaar. Nou geduld, leidsaamheid en vertrouwe het baie, baie met mekaar te doen. Geduld is die deursettingsvermoe, maar is gebaseer op vertrouwe. So dan kan jy aanhou. So dit is baie belangrik dat die vertrouwe in Christus deel is van die opzet van die oorblijfsel kerk. Hoekom ek sê is deel van die drie engele boodskap. Wat is die drie engele boodskap? Ach, die derde engele boodskap, specifiek, opsomming van die derde engelse boodskap. Ellen White sê, regverdigheid deur die geloof, this is the third angel's message in verity, sê sy. Dit is die specifieke opsomming van die derde engel boodskap, is regverdigheid deur die geloof. En hoe die geduld gedeelte daarvan, wat die eigenskap is hier so, hulle sê, dit gaan eintlik oor regverdig maken deur die geloof, die geregtigheid deur die geloof. So met ander woorde, ons moet op God vertrouw vir sy werke. Nee, het is Godse werke, Christus is ons geregtigheid. So die werke, sê hy, en ons lees daar in vers 11, die wat in Babylon is, wat verkies om nie op hulle eie geregtigheid staat te maak, op hulle eie, op self te vertrouw. Versus die kinders van God, wat op Christus vertrouw, op sy werke. Nathan het baie mooi gestel, hier so die vrug van die gees. Nee, en ons sal nou begin daar so, ons dis in vandagse les, die in Galasiërs 4 vers 22, die vrug van die gees. So hier so staan die kinders van Babylon, wat gekies het om op hulle self te vertrouw, hulle sal dag en nacht geen rus hê nie. Verstaan, so jy kan werk en werk, maar jy gaan nie vrede kry nie, jy gaan altyd, want jy kan nooit by die geregtigheid van God uitkom nie. Maar, en dan sê dit hier so,
In vers 13, ja, sê die Gees, zodat salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe. Maar dit betekent meer as net die fysische dood. Dit betekent ons moet voor onszelf sterven. En dan sê hy, zodat hulle kan rus van hulle arbeid, van hulle eie werke. En hulle werke volg met hulle. Nou, toch het hulle werke. Dit is die werk van God. Jacobus noem dit die werke van liefde. So, kom ons gaan kyk nou vandagse les in Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die Gees. Hoeveel vrugte is daar? Strikvraag. Hoeveel vrugte is daar? Een. Die eigenschappen van die vrug. Die vrug van die Gees is eerstens liefde. Nee. Liefde. Liefde is wat die Gees in ons plant. God is liefde. God is die bron van liefde. God die Vader. God die Seun is die manifestering van daar die liefde. God die Heilige Geest is die toepassing van daar die liefde in ons. So, die liefde is die basis. Dit plaas God in ons harte wanneer ons onszelf aan hom oorgee. En daaruit volg vreugde en vrede. Dit is die verstand, die toestand, die gesindheid van die verstand. So, die vreugde en vrede volg uit daardie liefde wat in ons geplant is. Jy sien hoe het ontwikkel. En dan, eers volg dit in die manifestering van daardie liefde. So, ons kry die liefde, dan die vreugde en vrede wat in die verstand is, en dan in ons dade word uitgeleef, die manifestering, die vrede, die langmoedigheid, dit is vandag die geduld, nee. En so die blijdschap en die vrede, die vreugde en die vrede is in ons harte, in ons verstande, word vernieuwe, zodat ons daar die rechte gesindheid het, want die Heilige Geest, hy gebruik die woord met hoofletter W, om die motiewe te onderskei, want die in Hebreërs 4 staan daar so, die woord is het snijdende zwaard, nee, wat die motieven van je hart openbaar. So, eerstens, dan wordt het gemanifesteerd in die geduld, die langmoedigheid, die teerheid, die goedheid en die getrouwheid, die nederigheid en die zelfbeheersing. So, dit is alles die manifestering, dit is die dade van die vrug. So, daar die dade volg eerst nadat ons oorgeet aan die Heilige Geest, zodat daar die dade vrug mag voortbring in ons levens. So, as ons nou gaan naar die les hierso, dit gaan dan oor die drie engele boodskap, nee, oor die derde engele boodskap. Tannie? Van die Here. Dit is niet iets wat ons in onszelf kan doen nie. Dit is een wonderwerk van die Here. Correct, ja. Dus, so die Here moet ons verander. So, ons kan niet onszelf veranderen. Nee, maar terwijl ons op ons eigen kracht vertrouwen, op ons eigen werken, dan gaan ons nooit rust vinden. Dat is wat ons gelezen het daar. Nee. So, lang terug het hulle experiment gedoen. Dus nou niet die experiment wat hier so staan van die, dit was nog, voor het malvallekkers genoemd is, voor ons is het nog maasmelders genoemd, het is niet dat experiment nie hoor, so, en wat hier so voorkom hier. Ek denk, terloops die experiment wat hulle hier gedoen het, denk ek nie, hulle het by die rechte antwoord uitgekom, maar dit is nie die rechte logika om daar uit te kom, want die geduld van die kinders wat daar wat hulle sê, wat nou, die wat meer geduldig was, het later ook meer aangepast
en so aan. Dit gaan eigenlijk kinders, en ons is allemaal kinders in Christus, nee, geestelijk. Maar kinders vertrou op hulle ouders. So, mens, ek so gesê het, hulle moet gaan kijken naar die ouders. Wat leer die ouders vir hulle? Want as ek nou weet, is my pa iets gesê het, my pa gesê het, miskien, dan het ek 90% kans dat het so sal wees. As my ma sê, miskien, dan het ek so 90% kans dat het nie so sal wees. So, dit hang af, hoe goed ken jy die persoon? Jy moet die, om iemand te vertrouw, voordat ek nou geduld sal hê om sy woord te glo. Die andere experiment wat ek eindelijk wil vertel is, ek dink hulle het met kakerlakke geëxperimenteer. En toe het hulle achtergekom dat daar so 'n ingeboude klok is, maar anders dan by die mens, is dit, kan jy hom spesifiek isoleer, die is 'n klein is waar die neurone cluster, soos hulle Engels sê, so waar dit spesifiek geprogrammeer is, die tyd, die biologiese tyd, wat in die kakerlak was. So, hy het wakker geskrik, 'n sekere tyd, en baie diere en selfs mense het biologiese klokke wat gewoonlik gekoppel is aan lig, aan die sonlig en so aan, en selfs plante, maar die kakerlak het een wat sê vir hom, hy moet wakker word nou, en dan moet hy werk vir 12 ure, of soek vir kos, en wat ook al doen, sy dinge doen, en dan moet hy gaan rus en slaap. En toe vind hulle uit, okay, hy het nou so eniekie daar so, en nou, maar dit is nou die meeste kakerlakke wat in Europa voorkom, en selfs hier in Afrika, hulle het dieselfde klok, type klok. Maar dan kry kakerlakke wat daar in Australië is. Hulle het dieselfde klok, maar hy is 12 ure uit pas uit met hierdie een, nee, want hy bly aan die andere kant van die wêreld. Toe sê hulle ook, hulle vat een van die Australiese kakerlakke, en dan vat hulle daai punt, daai klein orgaankie, waar die klok is, die biologische klok, en hulle sit hom in die ander een. Vat die een sin uit, en hulle sit hom in die ander een, wat al reeds een het. En toe is daar chaos. Nou is die een klok afsit, en sê hy gaan slaap, en maak die ander klok om wakker, en sê nie moet werk. Nou werke en werke. En nou kyk hulle wat hulle doen. En toe het hulle een snaaks ding achtergekom, hy het so onder stress gekom, dat daar kanker cellen ontwikkel het. Nou, dit is nie die punt wat ek by uitkom het, dit is een interessantheid net geweest. Maar ons het ook een klok. Ons het ook wat ingestem moet wees met ons skepper. Ons moet op hom vertrou. Nou, as ons binnen in ons het, begeerte het om een sekere ding te doen, hang het af of ons onszelf wil op onszelf wil vertrouwen of op hom, dan sê Josia, hoe lang kan julle op twee gedagtes? Het ons twee klokke of twee verskillende neigings in ons? Allemaal van ons, nee. En die een, ons moet sterf vir die een. Ons moet besluit in 2 Kronieke 16 vers 9 staan daar, en ek dink is 'n tekst wat baie van ons ken, ken iemand om, die Here, sy oor deursoek die hele aarde, elke persoon, om diegene krachtig te ondersteun, wie se hart onverdeeld op hom gerig is. So ons, as ons hart nog gedeel is, as ons nog hink op twee gedagtes, ons wil nog partij dan ons eie ding doen, so. Maar God sal ons krachtig ondersteun. Nou, as ons lees en vandags lees, die geduld wat Anania, Misael en Asaria beoefen het, hoe lang was hulle daar in die vuuroond?
Hoe lang was hulle in die vuuroond? Het was hulle lang daar zo. Totdat Nebukadnezar, wat het hy gezien? Totdat hij die vierde persoon gezien het. So, ons geduld, ons vertrouwen wordt beoefend, zolang ons het kan manifesteren. En als totdat die ander Christus samen met ons in die vier oond zien. Nou, baie keer is ons geduld zo dat ons wil het nou gedoen hê, maar ons stel niet eindelijk belang om Christus te manifesteren in ons levens. So, hulle geduld, en ik denk het is niet moeilijk om geduld te hebben als je op Godse beloftes nie. Daar is wel een, nou kom ons lees Johannes, Jesaja, als jullie in jullie Bijbel samen met mij sal blaai, Jesaja 61, ons lees daar vers 1 en 2, en dit gaan, is een messiaanse profetie, wat gaan oor die, oor Christus, wat die eerste, met sy eerste komst, en dit kom ook in vandaagse les voor, waar die tydtafel van God precies vir ons gegee word. En vers 2 sê, Jesaja 61 vers 2, die Geest van die Here sê, het Christus gesê, is op mij, zodat hij mij gestuur het, nee, en nou sien wat hij gedoen het, tijdens sy tyd hier op aarde, maar so met, en maar die tyd gaan aan, nee, om uit te roep, een jaar van die welbehae van die Here, of die genade van die Here, een jaar. Ons sien dit ook, dus as ons vers 6 lees, maar julle, dus nou die kinders van God, aan die tyd van die einde, want Paulus sê, die dinge wat daar geskryf is, is speciaal voor ons geskryf, op die tyd, vir ons wat op die tyd van die einde is, en Petrus noem ook, dat onze heilige priesterdom is nou. En hy sê, julle sal priesters van die Here genoem word, aan julle sal gesê word, dienaars van onze God, julle sal die rijkdomme van die nasies eet, en op hulle heerlijkheid sal julle beroem. So, julle sal priesters wees. So dit het duidelijk te doen met die gelijkenis van die heiligdom. So is, hy sê hier so, een jaar van welbehae van die Here en een dag van wraak van onze God, of vergelding van onze God, om al die treurendes te troos. So, eerstens, die Jesaja 61 vers 1 gaan oor Christus se koms en die dag wat precies aangedui is, wanneer hy sou op die kruis sterf. En ons weet, wanneer is dit? Was in 31 na Christus. Dit was in die 70ste week, nee, die middel van die 70ste week, die 490 jaar wat afgesny was van die langer profetie van 2300 jaar. Goed, en ons weet, dit het begin in wanneer was het, 457 voor Christus, en dan gaan het aan tot 1844. En die 69 weke, wat eerst tot op die salving van Christus als die lam, so hy is gesalf toe hy gedoop is, dit is in die jaar 27 na Christus, terloops, toe was hy 30 jaar oud, het was, Christus was 30 jaar oud toe hy gedoop is, en hy was 33,5 jaar oud toe hy gekruisig is, maar is precies tot op die dag, tot op die Pascha, wanneer die Pascha lam geslag moest worden en geofferd moest worden, so is die dag wanneer Christus, so dis een dag wat bepaald is vir sy kruisiging, vir Christus wat gekruisig is, om vir ons die
verbintenis weer met God, die verzoening met God weer te bewerkstelligen. Dan sê hy, om uit te roep, een jaar van welba, een jaar van welba. Die jaar, wat het die jaar voorgestel? Dus die totale tijd, ons leef in die geleende tijd van die dag, dat Adam gesondig het, totdat Christus ons kom haal, nee. Dit is een geleende tijd, maar is die tijd van genade. Eindelijk moet ik zeggen tot die dag wanneer die genade sluit. So, dit is voor Christus' komst. So, die jaar van welbehae, en wat gebeurt daar zo? In dat jaar van welbehae, tree Christus in als ons middelaar. Hij verandert ons. Ons noemen het die proces van heiligmaking. So, daai is een jaar, en dit is die, en dan is daar weer een dag uitgeroep, waar die vergelding van God is, waar God dan ons werken, want wat ons op aandring, of die vrucht van die geest, of die werken van onszelf, ons eie werken. En Godse wat is Godse weegstene? Elise het so 2 weken terug voor ons gesê, in Spreuke 16 vers 11, wat is Godse weegstene? Spreuke 16 vers 11, die weegstene van God, is die werke van God, wat hij in ons doen, sy gerechtigheid. Die weegstene is die, so met andere woorden, daar die weegstene, waarmee ons gemeten wordt, dit is die dan, maar die dag wordt bepaald, wanneer God, wanneer Christus dan, als zijn koningskap, daar die onderscheidingswerk, die oordeelwerk, begin. En dit is de precieze dag, in Osiris 1844, die precieze dag wat hij gekruisig is daar, maar die jaar van welba, die jaar wat, andere woorden, in al die tijd is daar een heiligmakingsproces, en dit is die ding waarvoor ons die meeste ongeduldig is. Ons wil niet wachten dat God ons moet veranderen. Hij brengt dan al die dingen oor ons op. Ons wil net, en dit is die ding waarvoor ons geduld moet hê vandaag. So met andere woorden, ons moet nou mooi kijken naar daar die, wat is nodig om daar die heiligmaking van God te ondervind. En dit is een oorgave, een sterf vir eie werke. En dit is die ding waarvoor ons die minste geduld het. So, en ons terugkom na vandagse les toe, wel, het is nog steeds in die les, in Psalm 37, lees ons in sondagse gedeelte daar so, die in Romeine 5 vers 3 tot 5 en Psalm 37 lees ons dat ons moet 37 vers, ek dink is vers 7, ach vers 4 gewees. Vers 7 sê, wees niet toornig op hom wat voorspoedig is in zijn werk niet, op die man wat lustig plannen uitvoer nie. En die andere plek sê dit, ons moet dan heel onder aan sondagse gedeelte, die God van geduld, sê dit, ons moet de houding bid tot de houding van totale oorgave en onderwerping. So, met andere woorden, in as ons lees die Psalm 37, waar hulle sê, al jou begeertes sal God aan voldoen. Nee. Maar, zolang ons begeertes in harmonie is met sy wil, met sy voorneme, ons klok moet ingestel wees op hom. En so het is baie belangrijk dat ons eie motieve en ons eie begeertes moet onderzoeken.
en kyk of dit nie dinge is wat ons weerhou, wat ons weghou van God nie. Ons lees hier so baie voorbeelde in die les, en ek wil nie eens allemaal deurgaan nie, as David is, het ons gesien wat hy gedoen het, en hy is een goeie voorbeeld van, hy het vertrou op die Here, nie altyd nie, toe hy ouer word, het hy verkeerde dinge gedoen, toe hy op sy eie kracht was. Dennis? Ek 100% saam sien, daar is nie ander manier, is dat in volle oorgave, maar dit is baie terme wat ons gebruik, maar prakties, wat beteken dit vir my in my dagelikse lewe? Ons lesse gaan oor, ek is nou nie oond in die klas van dinge. Die konsep van geduld en die oorgawe, want dit is waar dit begin, maar wat beteken dit prakties vir my? Dit is een baie belangrike vraag, en ons het baie christelike termes daarvoor, as ek het so kan, of metafore wat ons gebruik, en dit is makkelijk om vir iemand te sê, oorgawe, maar prakties, wat beteken dit vir my? Want dit is wat mense met elke dag met mense sit. Mense sê, maar daar is een taal wat gebruik word, wat nie iets vir my beteken nie. En dan begin hulle wantrou in God, en naderhand, daar is nie meer God nie. En dit is eintlik ons, as Christen is een skuld, want ons praat baie ding, maar op een praktiese punt, wat beteken dit vir my? Of wat moet ek doen? Wat behels dit? Goed, wie kan antwoord daarop? Net daar soos, nog een wat daarop wil. Dankie. Ja, ek dink daar kom een punt in een menslewe waar jy bekeer. Met ander woorde, jy staan die wereld af en jy ontvang Jesus in jou leven in. En ek dink die Bybel maak onderskeid tussen die persoon wat bekeerd is en die wat nie is nie. So dit is die eerste ding wat gebeur. Ek is gedoop toe ek 12 jaar oud is, maar ek het toe op die ouderdom nog nie heeltemal reg verstaan nie, wat daar aangaan nie. Maar dit is een besluit wat mens neem, waar jy nou sê, ek gee my hele lewe aan die Here oor. En ek dink, mens kan met veiligheid sê, dat meeste van ons wat nou hier vanoggend vergader is, het al die punt bereik. Maar dan begin daar nou nog een stryd, of liever een ander soort stryd wat aangaan, en dit is ons mens natuur, is nog steeds dieselfde natuur, en dit is wanneer jy vanoggend verwys het, ons sukkel met hierdie gaves van die gees, wat nou net nooit in ons leven tot verskyning kom nie, of miskien nie tot die mate wat ons sal begeer nie, en dit is, ek dink ons sukkel maar allemaal daarmee. Ek ry een oggend hier in Kreersdorp iewers, en daar ry 'n ou hierso verkeerd, en my hand gaan nou op, jy weet, en soos my hand opgaan en my mond oopmaak, besef ek, dis nou 'n kerkbroer, en ek sê so my, hallo, jy weet, hallo, kom hier regte woorde nou uit. Maar dis daai mens natuur, en in my persoonlike ondervinding vind ek uit, dat al daai goed wat ons, wat daar moet wees in ons lewens, is maar vrugte, en ek dink vir myself, ek kan nou nie vir allemaal praat nie, maar broer Dennis, bid, mens moet biddend wees, jy moet biddend bly, en vir my beteken gebed nie net, daar is een sekere tyd in die dag nie, jy moet al die tyd met die Here praat, jou denke moet altyd gekoppel wees aan hom, en dit is waar mens groei geestelik, dit het ek uitgevind, en ons het gepraat oor die woord bestudeer, vanoggend het ons in die sabbatskool gehoor daaroor, dit is ook baie belangrik, dat mense julle denke, maar meer gekoppel moet wees aan God, en dit kom deur daar die twee maniere, deur gebed en ja, deur die woord studeer. Is heeltemal reg, dit het alles te doen wanneer jy met Christus se middelaars werk. Jy sal onthou, as Christus ingegaan het, dan is daar so die tafel van die toonbroeder, die kandelare, elke dag is daai kandelaar gevul deur die hoëpriester, hulle het, so dat ons lig kan skyn. Elke dag moes daar brood op die tafel wees. Een keer 'n week, op die sabbatdag, het hulle vars brood op die tafel gesit. Dit is vir die
vir die gemeente, nee. En dan elke dag is die wierook pan voor en by die wierook altaar gebring, nee. So dat die, en dit is die gebede van die heiliges. So daar die gebede gaan op, en ons weet nie altyd om te bid nie, maar ons moet, die Bybel sê, die Heilige Geest tree in vir ons met onuitsprekelike versigtinge, so dat, want God verstaan ons motiewe, so ons moet net in dankbaarheid, ons gesindheid moet reg wees, ons het nou gelees van die eerste dinge wat gebeur is, ons verstand word vernuwe, en ons kry blydskap, dankbaarheid, ons moet dit, en vreugde, ons het nou gelees, jy moet nie kwaad word of jaloers word op hierdie wat dit lyk of het so goed gaan met hulle, en ek kan nie, ek het nie genoeg geduld om te wacht dat hulle ook iets moet oorkom, hulle is allemaal kinders van die Here, en ek dink is Asaf wat Psalm 73 geskryf het, waar hy sê, hy sien al die dinge en hy kan dit nie verstaan nie, totdat hy in die heiligdomme van die Here aangegaan het, en besef het, en gesien het wat hulle uiteinde is, want die, as ons nou gaan kyk na, ek dink in, ja, in openbaring, na die seels, die sewe seels, nee, dan kry ons daar die vyfde seel, en terloops, die seels het die, het, wat het die seels, hulle die boek toegemaak, vir hoe dat die boek oopgemaak kan word, wat is boek is dit? Die boek van die lewe, waar die kinders, want die hele, sê die hele natuur, die hele skepping, allemaal, wacht met reikhalsende verlange na die openbaarmaking van Godse kinders. Al Godse kinderse name is daar ingeskryf in die boek van die lewe. Allemaal, al van voor die grondlegging van die aarde af, is jou name daar gesit. En nou sê hy iets snaaks, so in die sewende, ach, in die vijfde seel, sê hy, toe hy daar een oopmaak, toe sien hy die siele onderkant die altaar, en dit is die altaar van die, waar die gebede op, die, van die wierook altaar, en net soos wat die bloed van Abel na God geroep het, is nie, dis symbolies, nee, en hulle sê daar so ook, hoe lank nog, nou hoe lang nog, sal het wees, voor al die dinge klaar was. En God wacht nog langer, God het die tyd vir alles. Maar een ding, selfs voordat sonde ingetree het, wat verhoed het, dat God sy kinders kan openbaar, ek wil net dit klaar maak, wat verhoed het, dat die tyd verstreke is, sien ek daarachter, so, wat verhoed het, dat God sy kinders kan openbaar, is die feit, dat al die kinders van God nog nie gebore is nie, want allemaal is klaar bepaal, en God het bepaal die einde van die grens van die waters, die einde van die waters, so wanneer die genade deur sluit, gaan die laaste kind gebore wees, en dan dan eers kan God dit openbaar, en dan moet daar ook een oordeelswerk wees, vir die wat self besluit, want God is liefde, en dan gaan hulle besluit, die wat besluit, dat hulle nie Godse kinders wil wees nie, wat hulle op eie krag wil staat maak, dan sê God vir Moses daar so, elkeen wat sonde, wat besluit, om nie om op sy eie krag staat te maak, om sy eie werke staat te maak, sy naam sal ek uitneem, want dit is sy keuse, sy naam sal ek uitneem uit my boek uit. So God wil dit nie doen nie, maar allemaal wat besluit, dat sy naam maar moet bly, en die wat ook nie kan besluit nie, sy naam bly daar, so want, is ek praat nou van kinders, en maar allemaal wat volwasse genoeg is om daai besluit te neem, hulle kan by daai punt kom, so daar die ding, dat ons moet wag op die Here, ook vir sy tyd, is so belangrik, want in hierdie tyd wat ons nou leef, is geleende tyd, sal daar geen versoeking kom wat bokant jou kragte is nie. 1 Korintiërs 10 vers 16, nee. So, elkeen
God bewaar sy kinders, en, maar soos ons meer en meer weet, so word ons verantwoordelikheid groter. En mag ons nou vandag besluit, hoe lang hink jy op twee gedagtes? Wie gaan jy dien? Aan wie gaan jy jou hart oorgee? Ons moet nou afsluit, as laaste ding, dan gaan ons net sluit. In die lesritte ken ek baie mooi, niente wat se dag het was nie, maar dit kom ek vir my daar, ek nou vra die praktiesheid daarvan, want al die ding is baie, dit is lewensbelangrik vir ons, en soos om nou gesê, op die einde van dag sit elkeen sy keuse, ja. En mens kan baie makkelijk goed aan God toevertrou, vooral wanneer jy in moeilike tye is. Ek dink maar net aan praktiese dinge soos, hoeveel onskuldige babiekies gaan nie elke dag dood? Dan kan ek baie makkelijk vra, maar Here, waar moet ek nou geduld? Ek kan nie net maar kom om my einde hier aan te sit nie. Of hoekom laat die Here nou, of hoekom doen hy nou dit in die klas? En in my opinie is dit baie verkeerde vraag wat gevra word. Want dit is nie God nie. So die vertrekpunt vir my is, waar ek die Heilige Gees moet vra, om my ten volle vertrouwe en geloof te hê, dat God is goed. Ja. Ek dink het was, vandag kyk wat sy dag het is, maar die einde van die een dag sê dit vir ons, ons weet immers dat die Here ons lief het, en net die beste vir ons wil hê. Hierdie diepgaande vertrouwe kom echter nie van self nie. Dit is ook iets wat ek Here moet vra om vir my te doen. Hoewel geloof in genadegawe is, is dit weliswaar een gawe wat aangekweek, gekoester en nauwgezet beskerm moet word. En dit is wat die Here vir ons in Filippense ook daar sê, die vrede is om ons, wat hy vir ons gee, wat ons verstand te boven gaan, om ons te beskerm. Dit kom van God af. En as ons vertrekpunt nie is, ons het een skepper God, wat een goeie God is, wat innig lief is vir ons, en ons sy kinders, dan begin een mens klei te trap met baie van die dinge. Ek kyk bijvoorbeeld na die fariseers en die skrifgeleerders en so in Jesus' tyd, wat nou die mense was wat ernstig gestudeer het. Hulle het diep gestudeer. Hulle het hulle gebedslewe, soos Jesus het, tot op die straathoek uitgeoefen. En alles wat hulle gedoen het, was precies volgens die riglyne van die Bybel. Maar daar was een probleem. So ek kan baie studeer. Ek kan die Bybel van A tot Z ken. Ek kan die mooiste gebede bid. Ek kan die mooiste lewe lei, sonder enige iets wat ek verkeerd doen. Maar as ek nie daai vertrekpunt reg het, wat ek my verhouding weer met daai goeie God wil hê, dan is alles verniet. En dis het om in die begin gesê, daai liefde, ja, wat uitkom in die gawe van die vrugte, ja, van die Gees. Dit moet gebaseer wees, eenvoudig, ons moet liefde tot God, liefde tot ons medemens. En terloops die tekst, 1 Korintiërs 10 vers 13, wat sê, jy sal nie bokant jou vermoë versoek word nie. Kom ons buig net die hoofde. Onse Vader, ons dankie dat ons God het, op wie ons seker is en op wie ons kan vertrouw, Vader, en dat ons in ons eie krag niks kan doen nie, maar dat ons alles tot alles in staat is, die Christus wat ons krag gee. Behoed en bewaar ons, maak ons diensbaar vir u, en mag u lig helder skyn uit elkeen van ons, Vader, sodat andere ook nader getrek kan word na u, want die tyd is kort. Ons vra dit alles in Jesus naam. Amen.